Goeiedag vriende, dit is baie lekker om saam met julle te kuier op die laaste dag stukkie van week 2 waar ons reis met die tema Wie is Jesus? In ons dagstukkie reeks Impak hier by Doxa Dei tuinroete. Ons gaan vandag kyk na Hebreërs 1:10 tot 13, maar net voor ons dit doen, wil ek 'n opmerking maak. Ek het al genoem dat ek glo die Bybel is vir ons gegee om Jesus beter te leer ken. Maar dan is dit vir my treffend en jy gaan hier weer sien twee psalms wat aangehaal word. Psalms was lofliedere en gebede. Dit sê vir my ook iets oor die aard van die Bybel. Dis nie net 'n leerboek nie. Dit is ook 'n aanbiddingsboek. Hierdie Hebreërs 1 is nie net gegee dat ons kan leer wie Jesus is nie. Dis gegee dat ons hierdie woorde kan vat en Jesus daarmee kan aanbid en ek wil jou uitnooi. Hier aan die einde van week 2 waar ons reis met die tema Wie is Jesus. Vat Hebreërs 1. Lees dit hardop as 'n gebed, as aanbidding vir Jesus en ek glo dat terwyl ons Jesus aanbid, bring die Heilige Gees my en jou ook by groter openbaring, groter kennis van wie Jesus is. Nou vers 10 begin mos hier in die middel van 'n sin met die woordjie en In die sinne is wat aangehaal word uit die eerste verbond, uit die Ou Testament uit wat God sê oor wie die seun is. En hier is die eerste Psalm wat aangehaal word in die gedeelte: U o Here het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is die werke van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly. En hulle sal almal soos 'n kleed versluyt en soos 'n mantel sal hulle toerol en hulle sal verander word. Maar hy is dieselfde en u die jare het geen einde nie. En aan watter een van die engele het hy ooit gesê? So hier's nog iets wat aangehaal word wat God oor die seun sê: Sit aan my regterhand totdat ek u vyande gemaak het 'n voetbank van u voete. Kom ons begin by hierdie laaste vers, dis Psalm 110 vers 1 wat aangehaal word en hier sien ons weer een van die eerste dinge wat die eerste gelowiges geglo het oor wie Jesus is is hy is koning. Hierdie Psalm word op 'n klomp plekke in die Nuwe Testament aangehaal en elke keer is dit 'n verwysing na Jesus se koningskap. Hy is die Christus, die gesalfde koning. En vind dit is vir my treffend as jy byvoorbeeld lees in 1 Korintiërs 15 waar daar ge- aangehaal word, hierdie Psalm aangehaal word, dan sê hy in vers 25 sê Paulus, hy moet as koning heers tot al sy vyande onder sy voete gestel is. Die laaste vyand wat vernietig word is die dood. Dit sê vir my iets van die aard van Jesus se koningskap en die aard van God se koninkryk. God se koninkryk en Jesus se koningskap is aan die kant van sy skepping Dit is vir sy skepping en daarom is dit teen dinge soos die dood, soos boosheid, soos sonde, dinge wat die lewe bedryf, dinge wat van die skepping iets maak wat dit nie bedoel was om te wees nie. Hoe sê Romeine 8? Paulus sê die skepping wag met reikhalsende verlange. Die skepping sien uit na die dag wanneer Jesus terugkom of kom ons sê dit beter wanneer hy sy koninklike verskyning maak en elke mens sal sien en elke mens sal erken dat hy koning is. Daai dag is die dood ook vernietig. Daai dag sal die hele skepping weer soos God dit bedoel het om te wees, sonder dood, sonder hartseer, sonder moeite, sonder angs en nood. Jy ken mos die liedjie wat ons altyd gesing het, ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. God gaan alles nuut maak. Maar die aard van sy koningskap, die aard van sy koninkryk waaraan ek en jy nou al deel het. Onthou, ons is in Christus, ons is in die gesalfde koning. Is 'n helende koninkryk. Ons sien dit in Jesus se lewe, sy genesing, sy vergifnis, sy heling wat hy bring en daai lewe is waaraan ek en jy nou deel het vir onsself en deur ons vir die wêreld. Die ander Psalm wat aangehaal word, Psalm 102 vers 26 tot 28, beklemtoon net weer dat as ons na Jesus kyk, sien ons die Skepper God. Hoe Jesus gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader uit behalwe deur my nie. Let wel nie niemand kom by die hemel uit nie. Niemand kom by die Vader uit nie. Dis in Jesus wat ons sien dat die Skepper God is die God van selfopofferende liefde, die God wat vir ons is en nie teen ons is nie, die God wat sy lewe gee deur sy bloed om ons sondes om um, te, te vergewe en om verzoening te bewerk. Die propperse respons op die openbaring van wie Jesus is, is aanbidding, want in Jesus sien ons wie God is en dis 'n lewe met bestemming en doel en toewyding want ons is nou deel van hierdie God se koninkryk want ons is in Christus in die koning kom ons aanbid Jesus